Hi everybody, welcome back. Today we're going to learn a rhyme in Afrikaans. Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n Afrikaanse rympie leer. Ek spring, which means I jump. Ek spring. Ek spring en spring oral rond. Ek hop en hop in die lug so hoog. Ek hop soos 'n bal en spring tot ek val. Ek hoop julle het hierdie rympie baie geniet. Goed, luister nou mooi, want ons gaan hom weer sê. Did you listen carefully? Now let's see if you can say the rhyme with me. Ek spring. Ek spring en spring oral rond. Ek hop en hop in die lug so hoog. Ek hop soos 'n bal en spring tot ek val. Well done. I see you have tried so hard, but your teacher can pause the video and you can go over the words again. Dankie maats dat julle altyd so gewillig is om so mooi te leer. Tot volgende keer. Totsiens.